Die naweek het ons 'n sterk koue front wat vroeg Saterdagoggend die Suidwes-Kaap sal bereik met koue, nat en winderige toestande wat oor die Kaapprovinsie sal versprei die naweek. Die weerdiens het reeds talle waarskuwings uitgereik vir Saterdag wat waarskuwings vir skadelike winde en golwe rondom die Suidweskus insluit. Ontwrigtende reën wat kan lei na plaaslike oorstromings is moontlik oor dele van die Wes-Kaap en dan skadelike winde wat moontlik is oor die binneland van die Oos-Kaap Saterdag. Maar die grootste gevaar lê agter die koue front met 'n sterk afsy laagdrukstelsel wat teen Maandag sal ontwikkel. Hy sal 'n skerp daal in temperature bring met swaar sneeu en reën moontlik. So hier is die voorspelling. Op ons sinoptiese analise agter my kon ons sien hoe daai sterk koue front oor die Kaapprovinsies beweeg met die afsy laagdrukstelsel wat teen Maandag ontwikkel, maar die grootste gevaar sal die stert van die afsy laagdrukstelsel wees wat swaar reën kan bring vir dele van die Wes- en die Oos-Kaap. Nou die presiese pad wat die afsy laagdrukstelsel sal volg is steeds onbekend, daarom kan ons nog nie juis sê waar die swaarste reën sal val nie, maar ons sal nog 'n opdatering gee nader aan die tyd. As ons dan kyk na jou geakkumuleerde reënvalkaart, kan ons sien swaar reën is moontlik oor die westelike gedeeltes van die Wes-Kaap deur die loop van die naweek, met meer as 50 mm reën wat moontlik is oor die berge in die Wes-Kaap, waar ons daai geel vlak 4 waarskuwing in plek het vir ontwrigtende reën wat kan lei na oorstromings, so wees asseblief waaksaam. Teen Maandag verwag ons swaar reën oor dele van die Wes- en die Oos-Kaap waar meer as 50 mm reën moontlik is tot en met Maandag aand. Dan sal vriesvlakke ook skerp daal oornag tot Sondagoggend met sneeu reeds Sondag moontlik oor die hoë liggende gebiede in die Karoo, die noordelike hoë liggende gebiede in die Oos-Kaap, die suidelike Drakensberge en Lesotho. Teen Maandag verwag ons sneeu so ver noord as rondom Kimberley, in dele van Noordwes, die sentrale gedeeltes van die Vrystaat sowel as die oostelike gedeeltes van die Vrystaat. Maar hou in gedagte, nie al die weermodelle stem ooreen oor die sneeu in dele van die Noord-Kaap, Noordwes, die sentrale gedeeltes van die Vrystaat en die oostelike gedeeltes van die Vrystaat nie. So ons sal maar sien of die voorspelling uitspeel soos wat dit huidiglik lyk. Maar een ding is verseker, swaar sneeu gaan wel val in die geelkolle wat deurkom oor dele van die Karoo, die noordelike gedeeltes van die Oos-Kaap rondom die suidelike Drakensberge met meer as 50 cm sneeu wat steeds moontlik is in Lesotho. Nou dit is gevaarlike hoeveelhede sneeu, so wees asseblief waaksaam en kyk na die kinders, die diere en die ou mense. Dan as ons kyk na die reën wat verwag word Saterdag, kan ons sien wydverspreide reën is moontlik rondom die stad Kaapstad, die Wynlande, die Oeverberg en die Weskus. Verspreide reën is moontlik vir die omliggende gebiede en teen die aand sal dit versprei rondom die Wes- en die Suidkus met enkele reën en donderbuie moontlik voor daai koue front oor dele van die Vrystaat, die Noord- en die Oos-Kaap. Teen Sondag sien ons weer eens verspreide tot wyd verspreide reën oor dele van die Kaapprovinsies wat wyd verspreid sal raak in die pink golf wat deurkom. Sneeu is moontlik Sondag oor dele van die Karoo, sowel as die Oos-Kaap en rondom Lesotho soos ek reeds genoem het, met reën en donderbuie moontlik oor dele van die Wes- en die Oos-Kaap. Enkele reën en donderbuie sal ook strek oor dele van Noordwes, die Vrystaat en KwaZulu-Natal en dan versprei tot wyd verspreid raak rondom Lesotho, dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal, met ligtreën moontlik oor dele van Namibië wat verspreid sal raak oor die verre suidelike gedeeltes van Namibië. As ons dan kyk na jou winde vir die naweek, sal 'n noordweste wind sterk waai rondom die Suidweskus met fris tot sterk winde rondom die Weskus, sowel as oor dele van die Kaapprovinsies, oor dele van Noordwes en die Vrystaat. Ons weet ons het waarskuwings in plek vir skadelike winde en golwe, so wees asseblief versigtig. Teen Sondag sal 'n matige wind waai rondom Kaapstad, die Suid- en die Ooskus. Frisse winde word steeds verwag oor die sentrale gedeeltes van die land en dit sal 'n winderige Sondag in en om Gauteng wees. Teen Maandag sal die winde steeds fris waai oor dele van die Noord-Kaap en die sentrale gedeeltes van die land, maar nou sterk waai oor dele van die Hoëveld met hierdie aanlandige vloei van lug wat swaar reën kan bring vir dele van die Wes- en die Oos-Kaap. Saterdagoggend is ligterheid moontlik oor dele van die Karoo en rondom Lesotho waar minimumtemperature so rondom 0 grade sal wees, maar 'n gemaklike oggend rondom die Ooskus met minimumtemperature so rondom 15 grade. Teen Saterdagmiddag is dit yskoud agter daai koue front rondom Sutherland met net 9 die middag daar, net 16 in Worcester en Kaapstad, maar warm weer word verwag rondom die Ooskus en oor die oostelike gedeeltes van die land met 30 die middag in Skukuza en Richards Bay. Temperature so rondom die lae tot middel 20s oor dele van die Vrystaat, Noordwes en Gauteng. Teen Sondagoggend sien ons net ligterheid moontlik oor die noordelike gedeeltes van Lesotho waar minimumtemperature weer eens rondom 0 sal wees. Nog 'n gemaklike oggend word verwag rondom die ooskus en minimum temperature so rondom 6 grade in dele van die Vrystaat en oor die Hoofveld. Teen Sondag sien ons hy koue weer wat versprei oor die Kaap-provinsies, nou ook koeler oor die suidelike gedeeltes van die Vrystaat. Maksimum temperature net so rondom 15 grade in die ligte groen kleur oor dele van die Noord, die Wes en die Oos-Kaap, net 13 die middag in Graaf-Reinet, 14 in Kaapstad en 14 in George. En dan as jy die Comrades hardloop die naweek, kan jy gemaklike toestande verwag tussen Pietermaritzburg en Durban. Teen die middag kan enkele reën of donderbuie voorkom, maar dit bly warm oor die oostelike gedeeltes van die land met 31 die middag in Skukuza. Teen Maandag verwag ons wyd verspreide ryp agter daai koue front met yskoue toestande oor dele van die Karoo en rondom Lesotho, en ryp is ook moontlik oor die suidelike en sentrale binneland van ons buurland Namibië. Dan Maandag verwag ons yskoue toestande oor die hoëliggende gebiede in die Kaap-provinsies, sowel as oor die suidelike gedeeltes van die Vrystaat, waar maksimum temperature onder 10 grade sal wees op plekke, net 7 in Sutherland, 8 in De Aar en 9 in Graaf-Reinet, net 10 in Bloemfontein en Gariepdam. Dit bly egter warm oor die oostelike gedeeltes van die land met 31 in Skukuza, 32 in Messina, maar koeler weer wat nou ook in beweeg oor Gauteng met 17 die middag in Johannesburg. Wel, dis al van my af. Bly veilig hierdie naweek. Tot weersiens van die gunsteling weerdiens.